Dit is weer tyd vir die herfsmark en ons het vir jou nodig. Ons is baie opgewonde oor ons mark wat die 23 April afskop tot die 5de Mei. En soos ons laasweek vir julle gesê het, is ons besig om 'n lekker herfsmark span bymekaar te sit vir ons familiemark. So ja, asseblief laat ons weet waar jy wil betrokke wees en ja, stuur vir my 'n e-pos, gooi die blaadjie in die aankondigings of die kollektesakkie, wat ook al, maar laat ons weet hoe jy betrokke gaan word by hierdie mark. Hierdie week fokus ons op twee areas waar ons vrywilligers nodig het. Dit is die kombuisspan en dan die pannekoekspan. Patricia Martini gaan die kombuis vir ons champion, so sy gaan daar leierskap neem, maar ons kort 'n hele paar hande om haar te help tydens die mark. So as jy beskikbaar is daarvoor, dit is lekker, is 'n jolige atmosfeer, so dit gaan vir jou baie lekker wees. Jy gaan nie kos maak tydens daai tyd nie, dis letterlik net kos skep en op die borde sit en dan word dit deur iemand anders na die tafels toe geneem. So asseblief, stel jouself beskikbaar en gee ons jou besonderhede. Dan het ons ook nou mense nodig om vir ons kos te maak en te vries. Die kerk het vriespasie, so jy moet letterlik dit net vir ons nou maak, sodat ons genoeg kos het om te bedien tydens die mark. So asseblief, laat ons weet as jy beskikbaar is om daarmee te help. Dan die pannekoekspan. Nou dit is ook 'n lekker jolige span, so jy gaan dit regtig baie geniet om daar betrokke te wees. Eerstens kort ons 'n champion, so iemand wat leierskap oor die span sal neem. En ja, daai persoon moet maar net seker maak dat die vrywilligers opdaag wanneer hulle moet en dan daai persoon moet dit deeg aanmaak vir die pannekoek. Nou ons het die resep en ons het al die toerusting, so alles word hier by die kerk gedoen. So is letterlik maar net iemand wat van sy die erfenis daarvan gaan doen en dit fisies gaan maak. Maar dis easy peasy, ons gaan vir jou alles wys. So as jy beskikbaar is om daai rol te speel, laat my asseblief weet. Kontak my via telefoon of via e-pos wat in die aankondigings weer is hierdie week. Vul daai blaadjie in en laat ons weet hoe jy betrokke gaan raak by ons familiemark. Baie gemeente, die Here het ons nie geskaap om alleen hierdie wêreld te gaan nie, maar ons is geskaap om in vriendskappe en verhoudings met mekaar te staan. En daarom is deel van ons geloofsreis nie net om op Sondag kerk toe te kom nie, maar ook om deur die week saam met gelowiges te reis en te praat oor geloofsake en so aan. En daarom het ons klein groepe of huiskerke of selfgroepe of Bybelstudiegroepe wat ook jy wil noem by die gemeente. 'n Plek waar jy in die week mekaar kan kom saam met gelowiges en kan deel oor die lewe. En as jy so behoefte het om in die week mekaar te kom, kom ons na die kerkkantoor, ons deel jou in en ons het klaar ongelooflike getuienisse van groepe wat deel is van so 'n groep en wat vir hulle beteken. So as jy graag wil deel wees, kontak die kerkkantoor en ons deel jou in.